Goeiemôre, dit is Maandag die 31ste Maart. Vanoggend lees ons saam Lukas 15 vers 1 en 2. Hier skryf Lukas: al die tollenaars en die sondaars het dikwels nader gekom om na hom, dit is Jesus, te luister. Die Fariseërs en die skrifkenners het onder mekaar gemor. Hierdie man ontvang sondaars en eet saam met hulle. Jesus het die reputasie ontwikkel dat mense wat slegte reputasies het, by hom kom kuier het, na hom kom luister het. Ja, dat hy selfs by hulle gaan eet het. Ons dink maar aan die tollenaar by wie Jesus se huis aangegaan het en wie sy lewe toe totaal verander het. Die kerk, die evangelie, is daar vir mense wat God nodig het. Mense wat verlore is, op die verkeerde pad is, mense wat seer het en stikkend is. Hulle wat in die kerk is, ons wat deel is van God se geloofsgemeenskap, moet met oop arms na die wêreld toe gaan. Nie kla omdat die wêreld uiteindelik kom luister nie. En as ek vandag dink, is dit nogal hartseer om na te dink hoeveel mense kan sê dat verlorenes, ongelowiges na hulle kom luister. Dat hulle na hulle kom luister as mense wat die boodskap van God vertel. Ek dink dit is waarskynlik baie min. Mag ons die kerk wees waar mense kom sit en luister. Nie die Fariseërs en die skrifkenners wat kla oor wie kom luister nie. Hemelse Vader, gee vir ons 'n hart en 'n oog vir die mense wat U nodig het. Ja, Here, U hart, U oog, U omgee vir die wêreld. Mag ons 'n plek wees as kerk, as gemeente, waar mense troos en redding, hoop kom vind. Mag ons in mekaar U raak sien en nie met wêreldse oordeel na mekaar kyk nie. Here, leer ons om te vergewe, om nuut te begin, om elke dag 'n nuwe pad saam met mekaar, maar in besonder saam met U te stap. Dankie dat U ons genade bewys het en dat ons kan deel wees van U geloofsgemeenskap, kan deel wees van U koninkryk, van U volk. Here, mag ons ook mense wees wat ander inroep en innooi en deel maak. Geef ons die wysheid wat ons nodig het vir die week, die krag. Here, vir hulle waar siekte en hartseer, pyn is, bring U genesing en hoop. In Jesus Christus se naam. Amen.